Mede reisigers, ek is so bly dat ons weer vandag saam kan reis en dat ons kan hoor dit wat God vandag weer met ons wil praat. So daar waar jy jezelf bevind, in jou slaapkamer, in jou woonkamer, in jou kar, in jou kantoor, kom hoor vandag wat God weer in jou hart wil kom plaas. En ek wil by die essentie uitkom, by die gedachte, dat ons as mense is kostbaar. Maar die kostbaarheid van die mens is nie so belangrik dat ons onszelf moet oplaas. Maar baie van ons is so geneig om ons so op te blaas, dat ons denk, ons is so belangrik teenoor ander mense. Jy weet, hey, kom, dit is ek. Jy moet mos met my vriende wees, want dit is ek. Ek is die kwaliteit. Ek het al die goeie eigenskappe en daarom moet jy met my vriende wees. Ek is die man. Ek is die vrou. En baie keer spoel die verwaandheid ook oor dat God toe. Want ons dink, ons is so oulik dat God ons moet red. En ons dink baie keer dat ons God guns doen om sy kind te wees. Maar dit is eintlik die teenoorgestelde. Ons doen nie God te guns nie, hy doen ons te guns. Maar dit gaan nie, dit wat ek kan doen nie, dit gaan oor wat hy doen. En die Bybel is baie duidelik al oor, en dit is waar ons vandag moet kyk, en hierdie gedagte moet snap, en verstaan, en deel moet maak van ons lewens, dat dit gaan nie oor my nie. Al is ek oulik, want God het ons oulik gemaakt. En daarom red hy ons. Maar die ding is, ons is nie so oulik, dat ons dink, dit gaan nou so oor my nie. Baie keer spoel dit oor na mense toe, dit spoel ook baie keer na kerkgroepe toe, wat baie mense dink as hulle is so verwaand, dat hulle dink, die kerk en so, en kan nie sonder hulle klaarkom nie. Maar dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor God. En ons met hierdie gedagte baie ernstig snap, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor God. Wanneer ek dit kom, en ek in nederigheid dit kan verstaan, is dit wanneer daar een gewonderlijke gebeurtenis plaasvind in my hart. Maar kom ons gehoor, wat sê die Bybel? Efesiërs 2 vers 8 sê die volgende, want uit genade is julle gered. Deur geloof, en dit kom nie uit julle self nie, dit is een gave van God. So, geloof, echte geloof, kan nie ontstaan van ons kant af nie. Daar sê die tekst ver, dit kan nie uit ons self uitkom nie, want dit is een gave van die Gees. Want hoekom het die gave van die Gees is want het kom uit genade uit. Want ons bevind onszelf in die gemors. En omdat ons in die gemors is, kan ons onszelf nie red nie. Is daar nie hierdie methodes of producte, ek weet nie om het nou te sê nie, wat ons kan red nie. Ons het iets anders te nodig. Geloof kan dus nie uitloop uit uitbindige gevoelens of geestelike emoties nie. Want elke keer wanneer ek dan reageer op uitbindige gevoelens of geestelike emoties, is wanneer ek dan sal ons nie altyd gered kan wees nie, want redding sal dan wees volgens dit wat ek voel en volgens dit wat ek ervaar. En eindelijk is dit die probleem van baie van ons as medereisigers. Ons reageer, ons word beïnvloed door ons emoties, door die ervaring wat ons het. As die kerk atmosfeer reg is, dan ervaar ek God. As ek op die rechte plek is, dan ervaar ek God. Wanneer ek voel ek connect, dan ervaar ek God. Wanneer ek dink ek is op die rechte plek, dan ervaar ek God. En so mislei ons onszelf die een valse geloofs, ek wil het in andere stekens sit, wat ons onszelf skep, wat ons dink ons God kan behaag. Ons kan nooit God
behaag nie. Want geloof is om te weet dat ek self het niks om vir God aan te bied nie, sodat hy meer van my moet hou nie. Ek kan nie hom beïndruk deur om meer oulik te wees. Ek kan hom nie beïndruk om meer dinge te doen soos werke nie. Ek kan hom nie beïndruk om meer te gee, alhoewel ek moet. Maar ek kan nie hom beïndruk om meer te wees nie. Want dit is 'n valse identiteit, dit is 'n valse doen. Maar wanneer ek op 'n plek is en ek weet ek kan niks bied nie, maar dit wat ek bied, dit wat ek gee, is vanuit behartheid, is wanneer ek dan dit in 'n offer word vir God. En wanneer dit 'n offer word, begin dit 'n geloofsaak word. Begin dit 'n geloof kweek in my lewe. Want wanneer ek niks het nie en ek gee, begin ek gee uit geloof uit. Wanneer ek begin dit doen en ek niks om te kan gee volgens my talente nie, want ek is nie talentvol nie, en ek doen, word dit 'n geloofsaak, want dit wat ek doen, doen ek uit liefde uit, wat ek vir God het. Geloof is dis dan, is om te verstaan, dat ek leeg is, aan my kant. Ek kan niks doen, om het te kweek nie. Dit kom van God af. Ja, natuurlik moet ek op 'n plek kom waar ek begin glo in Jesus Christus. Maar wanneer daai geloof in Jesus Christus kom, kom dit nie van my kant af nie. Dit kom van die openbaring wat God deur sy gees in my lewe kom bring. Deurdat ek kan sien, ek het iemand nodig, ek het Jesus nodig om my te red. Ek kan myself nie uit hierdie gemors uithaal nie. Dis dan, geloof is dan om God blindelings te vertrou dat Christus, Jesus, die losprys wat op my kop is, namens my te betaal. Is dit nie wonderlik om te weet nie, jy is so in die gemors, al dink jy is so oulik, is daai oulikheid beïnvloed die gemors waarin jy jouself bevind, as gevolg van, dat ons in 'n gesondige wêreld geleef het, maar, ek en jy hoef nie daai prys te betaal nie, Jesus Christus, het daai die prys betaal, en daarom, my geloof is nie in myself, of in die werke, of in dit wat ek voel, of dit wat ek doen nie, my geloof is in 'n persoon, Jesus Christus, hy, toef, die lewe, en die dood, so die hele story van geloof gaan nie oor my nie. Die hele story van geloof gaan oor Christus. Dit gaan oor die openbaring van Christus in my lewe deur die gees. En omdat dit geopenbaar word in my lewe, word dit 'n gawe. Dit word aan my gegee, so dat ek kan glo dat hy die enigste weg is. Dat hy die enigste redding vir my lewe is. En dat dit ek nie so oulik is, dat ek gered word nie. Maar dat hy alles is. En daarom word ek gered. Dit is hy wat uitgereik het na my toe, om my te red. En dan wanneer ek in een nederige gebaan om toe gaan, word hierdie geloof gekweek, om nie meer te doen, of meer te sien, of meer te ervaar nie, maar hierdie geloof word gekweek, om meer Christus te hê in my lewe. Hoe meer ek Christus in my lewe het, hoe meer sal ek wees, hoe meer sal ek doen, hoe meer sal ek leef, hoe meer sal ek ervaar, nie uit die ervarings en die doen van uit die menslike natuur uit, maar die ervarings en die doen en die sien en die gee van die christelike natuur wat in my lewe daar voortvloei. Ek wil jou aanmoedig vandag, dat ek en jy op hierdie plek moet wees, en is vandag kan jy nagmaal saam met geliefde doen, want dit is waar oor nagmaal gaan, is om te sê, ek sien dat ek nie aandeel in hierdie hele story het nie, dit gaan alles oor Jesus Christus, ek is dankbaar vir die prys, hierdie verskriklike prys, wat hy vir my en vir jou betaal het, en ek kom in dankbaarheid teenoor God, omdat hy dit vir my gedoen het, en ek wil jou vandag aanmoedig, lieve vriend, medereisiger,
Om net stil te raak daar waar jy jouself bevind. En net dankbaar te wees vir die genade wat oor jou lewe gespoel is. Nie omdat jy so oulik is soos wat jy dink nie, maar omdat Christus alles is en hy genadig is vir elkeen van ons. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag kan weet dat U is alles. Here, dat deur dit wat U vir ons gedoen het, die genade wat U uit ons lewens uitgestort het, 'n geloof kook. En hierdie geloof is om te glo dat Jesus Christus vir my gesterf het, vir my alles is. En daarom doen ek, daarom leef ek, daarom is ek deur dit wat Christus gedoen het. En ek dank U daarvoor, Jesus Christus naam.